Maar ek wil iets graag met julle deel, iets persoonliks half, en dit gaan oor kunsmatige intelligensie. Iets wat ek nou probeer het. Kom ek net so vinnige agtergrond. Ek is 'n ekonoom. In my werklike lewe is ek eintlik 'n ekonoom en ek skryf baie oor geld. Ek is baie lief vir geld, want die geld is seker een van die wonderlikste ekonomiese deurbrake van alle tye. So ek het al baie daaroor geskryf, ek het baie daaroor gelees en ek's gevra om by 'n ekonomiese kongres 'n referaat te lewer oor dan die toekoms van geld. Nou natuurlik, dis baie werk. Dit vat maande om hierdie tipe van ding saam te stel en die navorsing te doen, dit te skryf en alles. En ek kry toe iemand om my te help en ek gebruik sekere kunsmatige intelligensie instrumente om my mee te help en ek vat nou al hierdie bronne wat ek al klaar deurgewerk het en ek gee dit vir die rekenaar. Ek sê vir die rekenaar, dis my bronne. Ek gee vir die rekenaar ook 'n klomp dokumente van wat ek al voorheen geskryf het oor enigiets, nie net oor geld nie, want ja, die rekenaar gebruik dit, of hierdie groot large language models soos ChatGPT onder andere het ek gebruik. Hulle gebruik hierdie inligting om te leer wat my skryfstyl is. En ek sê ook vir die rekenaar, ek wil hê die gevolgtrekking moet dit wees. So dit is hoe ek skryf. Dis die bronne. Dit is die onderwerp waaroor geskryf moet word, die toekoms van geld, en dit is my gevolgtrekking. Dis waar ek dit wil eindig en ek druk die knoppie. Onthou, dit sou my in die verlede maande gevat het, letterlik maande. En binne letterlik so iets soos 'n uur, dis die rekenaar vinniger as 'n uur eintlik. Toe spring die rekenaar en hy het hierdie hele volledige dokument vir my opgetrek, 'n volledige dokument van die 31 bladsye. Ek het daar deurgelees, baie versigtig daar deurgelees. Ek het een woord, ek het een enkele woord het ek verwyder uit hierdie dokument uit. Nou vra ek nou vir julle, is dit my werk of is dit nie my werk nie? Dis alles my insette, dis my skryfstyl, dis my gevolgtrekking en dit is wat kunsmatige intelligensie gaan doen. So dit gaan almal van ons se produktiwiteit dramaties verhoog. En 'n verhoging in produktiwiteit beteken natuurlik meer ekonomiese aktiwiteite, meer skepping van rykdom, minder armoede en al die wonderlike dinge wat daarmee saamgaan. Ons moet dit omarm, ons moet dit nie sien as 'n bedreiging nie.